Nou hier kan julle nou die agterkant van die rekenaar sien en daar's die twee knoppies waarvan ons gepraat, of die eerste twee gaatjies. Die sleutelbord, hy het natuurlik die pers knoppie aan die agterkant. Al wat moet gebeur is, hy kom hier in die persgaatjie in en hy gaan baie maklik daarin. Ons moet hom net reg indruk. En daar kan julle sien is ons sleutelbord gekoppel, sonder probleme. Nou daar het ons muis. Die muis kom in 'n USB poort in en hy druk net onder die sleutelbord in. Hy kom baie maklik daarin. En daar is jou muis reg om te werk. Oor die res van die knoppies hier gaan ons nie nou bekommerd wees nie. Ons gaan 'n bietjie later daarby uitkom, want ons gaan nou die monitor daarin druk. Die twee gaatjies wat daar is, kom natuurlik ons krag wat daar bo in kom en onder kom ons monitor in, sodat ons monitor 'n beeld het. Die eerste plakkie wat ons daar gaan insit is ons kragplakkie. En die kragplakkie lyk natuurlik so, ons kan sien hy pas baie maklik in. Hy het gewoonlik 'n rooi muurprop aan die voorkant wat in die muur ingaan. So eenvoudig, ons druk die krag bo in, hy kom baie maklik daarin, soos ek nou gesê het. Die ander draad wat net onder die kragprop is, is die een wat na die monitor gaan, wat die monitor van krag voorsien. So net onder die kragprop druk ons die monitor in en hy gaan ook baie maklik daaronder in. Hierdie kant gaan ons nou vir julle wys, hy gaan agter in die skerm of die monitor in. As ons kyk na die agterkant van die monitor, dan sien ons daar so 'n gat wat hy baie maklik kan indruk en ons druk hom daarin. Die ander draad wat in die monitor is, of wat uit die monitor uitkom, gaan agter in die boks in. Daar so is 'n gaatjie vir hom, julle baie mooi kan sien daar, en hy druk net maklik daarin. Ons gaan hom vasdraai, hy het gewoonlik so 'n knoppie om hom vas te draai, sodat hy goeie kontak kan maak. Dan sit ons dit in die muurprop, ons sit die rekenaar aan, ons sit die skerm aan en daar het ons 'n beeld. So maklik soos dit om jou rekenaar se drade in te sit en om jou rekenaar aan die gang te kry.